Goeiemiddag allemaal en baie dankie weer vir die verwelkoming, Paul. Ek glo, soos allemaal kan sien, sit ons met dik jasse in Bloemfontein. By ons het lente nog nie gearriveer nie, maar ons is hoopvol. En ons is eintlik dankbaar vir die lekker reën wat ons gekry het. Daar dan so 'n paar druppeltjies reën geval so. Ja, nou kom ons gesels 'n bietjie. Ons is vandag by die derde aanbieding van ons Poppy reeks en vandag gesels ons so 'n bietjie pertinent met ons skoolse inligtings beamptes. Nou, ek het vandag vir Carita ook saam met my aan boord. Paul Renke het nou na haar verwys, so Carita gesels ook so 'n bietjie nou saam oor wat die rol is van die inligtingsreguleerder en hoe die inligtingsbeampte van die skool en inligtingsreguleerder by mekaar inskakel. Maar ja, kom ons spring net gou weer weg die van julle wat ons vorige sessies bygewoon het, sal nou al hierdie eerste skyfie baie goed ken, maar ek verkies maar om altyd te begin met hierdie skyfie, want hierdie skyfie sê vir ons, hoekom het ons die Poppy wet, wat is die oogmerk van die Poppy wet, want dit is ons maar hoe die lewe werk, as jy ou nie verstaan waarom jy sekere goed moet doen nie, dan is jy ou nie regtig gemotiveerd om dit te doen nie, so dit is belangrik dat ons verstaan, hoekom het ons die Poppy wet, waarom is die Poppy wet geskryf, dan maak het daarom so bietjie makliker as ons moet begin implementeer, as ons weet hoekom ons spesifieke goed doen en waarheen ons werk. Nou kom ek sê net gaga weer en ek lig net gaga weer uit die reg op privaatheid. Nou, alhoewel die Poppy wet nou 1 juli 2020 in werking getree het en ons nou soos Paul gesê het nou 12 maande tyd het om te verseker dat ons voldoen aan die bepalinge van die Poppy wet, is dit nie iets wat eintlik nou onlangs, jy weet, die Poppy wet fokus spesifiek pertinent op die beskerming van persoon se reg tot privaatheid, maar daai reg is eintlik iets wat al baie lank al bestaan. Dit is in ons grondwet vervat en wat die Poppy wet nou net mooi doen, dit vind nou mooi gestalte in die Poppy wet en ons Poppy wet skryf nou vir ons baie mooi voor. Hoe gaan ons te werk om seker te maak dat ons uiting gee aan hierdie grondwetlike reg tot privaatheid? So ja, dit is een ding wat ons baie mooi moet onthou as ons werk met die Poppy wet, is uiteindelik om uiting te gee aan 'n persoon se reg tot privaatheid. Nou moet ons ook onthou, alhoewel ons hierdie reg tot privaatheid het, gaan die wet en het ons dan ook aan die ander kant 'n reg tot toegang tot inligting. So as dit eintlik hierdie weegskaal en moet ons nou 'n baie mooi balans kry en ek kan dalk net gou verduidelik, as ons kyk na ons grondwet, kan 'n persoon se reg tot privaatheid beperk word tot die mate wat 'n algemeen geldende regsvoorskrifte toelaat. Nou, wat beteken dit dan nou as ek nou praat van 'n algemeen geldende regsvoorskrif? Nou, 'n ou se reg tot toegang tot inligting word hoofsaaklik gereël deur die PAIA wet, die Permission of Access to Information Act. Nou, ons het in ons twee vorige aanbiedings het ons spesifiek net gekyk na wat is die vereistes van die Poppy wet. Maar vandag is dit belangrik om die inligtingsreguleerder se voet in al twee hierdie wette het, in die Poppy wet en die PAIA wet. Is dit belangrik dat ons net so 'n bietjie kyk wanneer jy versoeke kry om inligting te openbaar, hoe hanteer die inligtingsreguleerder dit, agter die inligtingsbeampte dit en wat sê die PAIA wet vir ons in hierdie verband? So is belangrik dat ons net weet ons het daai balans wat ons uiteindelik moet handhaaf. Dan as ons net kyk so 'n bietjie wat is die doel van die Poppy wet? Ek het dit eintlik nou al weggegee in die naam van die Poppy wet gee dit ook weg. The Protection of Personal Information Act. So ons het ten doel om die verantwoordelike party wat die skool is, so 'n bietjie te lei in die proses dat wanneer hulle persoonlike inligting prosesseer, hulle dit uiteindelik so sal doen dat 'n persoon se reg tot privaatheid beskerm sal word en die persoonlike inligting van die persoon uiteindelik beskerm sal word. So dit is die doel van die wet. En julle sal ook sien al die pligte van die inligtingsbeampte werk en het dan uiteindelik of werk in 'n rigting ten einde uiteindelik uiting te gee aan hierdie spesifieke doel van die Poppy wet. En dan laastens as ons nou kyk na hoe die Poppy wet die prosesering van inligting reguleer,
Dan sal julle sien, as jy graag so 'n bietjie deur die wet wil gaan lees, die wet is beskikbaar op FETSA se webblad, maar in terme van die Poppy wet is daar 8 voorwaardes waaraan 'n ou moet voldoen om uiteindelik seker te maak jy gee uiting aan hierdie spesifieke bepalinge van die Poppy wet. Nou ek gaan nie weer daai spesifieke 8 voorwaardes gaan nie, gaan kyk gerus in die wet, maar ek gaan wel uitlig waar dit belangrik is en waar ons kennis moet neem daarvan. Nou ja, as ons dan nou sommer eerstens wegspring met die vraag, wie is die inligtingsbeampte? Ek dink dis die belangrikste om net daai vraag te antwoord. As ons kyk na ons skole, moet ons weet wie is die ou wat daai rol gaan vertolk. Nou, ek kan ook net heel eerste uitlig, die inligtingsbeampte is nie 'n nuwe pos of 'n nuwe posisie wat nou deur die Poppy wet geskep is nie. Dit kom nou eintlik al vir 'n hele ruk al wat die inligtingsbeampte in terme van die PAJA wet geskep is. Nou net weer om vir julle geheue te verfris, dis die wet wat die toegang tot die inligting reguleer. Nou en ek glo elke skool sal reeds 'n inligtingsbeampte aangewys het soos vereis in terme van die PAJA wet. Nou wat die Poppy wet dan nou uiteindelik doen is die Poppy wet gaan brei so 'n bietjie uit verder uit op wat die rol van die inligtingsbeampte van die skool is. Nou, as ons net mooi spesifiek en pertinent gaan kyk na die definisie van die inligtingsbeampte, soos dit in die PAJA wet en in die Poppy wet gereguleer word en voorgeskryf word, dan sê die wet vir ons, dit is die hoofuitvoerende beampte of die persoon wat die ekwivalent daarvan vul. Dit sal jou organisasie op jou skool se inligtingsbeampte wees. Nou as ons spesifiek gaan kyk na die skool, dan is dit jou skoolhoof wat gelykstaande is of die ekwivalent verkondig van die hoofuitvoerende beampte van 'n organisasie byvoorbeeld. So net om daai verwarring uit die weg te ruim. Dit is nie jou beheerliggaam voorsitter wat die inligtingsbeampte se rol vertolk nie, dit gaan jou skoolhoof wees. Dis die skool wat betrokke is by die operasionele aspekte van die skool. En jou beheerliggaam voorsitter word eerder vergelyk met die direksie, die voorsitter van die direksie van 'n organisasie. So baie belangrik in terme van die wet gaan die skoolhoof die inligtingsbeampte wees. Nou ja, ons laat dan nou nie uiteindelik die skoolhoof en ons gooi hom of haar nou nie net vir die wolwe nie. Die wet maak daarvoor voorsiening dat hierdie persoon adjunk inligtingsbeamptes mag aanstel. Nou dis daai persoon wat moet gaan help om die skoolhoof se hande bietjie ligter te maak. Soos ons weet is, en ek is oortuig daarvan dat skoolhoofte het nie regtig tyd om hulle nou verder te bemoei met die vereistes van die Poppy wet nie, maar jy is aangestel in terme van hierdie wet, so nou is dit belangrik om kennis te neem en te weet, ek mag inligtingsbeampte aanwys en ek mag spesifieke funksies delegeer aan daai persoon. So as ons gaan kyk na artikel 17 van die PAJA wet, weer eens is dit die PAJA wet wat vir ons sê, hoe gaan ons te werk om hierdie adjunk inligtingsbeampte aan te stel? Nou die enigste vereiste in hierdie verband is dat dit skriftelik moet geskied. So 'n ou kan dan nou eenvoudig gaan en jy kan skriftelik 'n persoon aanwys en identifiseer wat jou gaan bystaan in hierdie taak en dan dit net so skriftelik dan nou uiteindelik vervat. Ons gaan nou so 'n bietjie kyk na wie is die ideale persoon om hierdie rol te vertolk. Maar ek dink wat net belangrik is is om te onthou dat wanneer hierdie funksie nie, wanneer hierdie magte gedelegeer word, dat die skoolhoof dan nou nie vrygestel word van sy of haar verantwoordelikhede en die magte wat uiteindelik vertolk moet word nie. So dis belangrik om daarop te let dat die skoolhoof as inligtingsbeampte nog steeds 'n baie belangrike oorsigrol speel om seker te maak dat hierdie adjunk inligtingsbeampte dan nou uiteindelik die take vervul en vertolk soos wat die wet van hom of haar vereis. So baie belangrik om dit dan net uiteindelik te onthou. En dan ook iets om van kennis te neem is dit staan die inligtingsbeampte vry om enige delegasies dan nou uiteindelik ook terug te trek. So in 'n geval waar dit blyk dat hierdie adjunk inligtingsbeampte nie hulle take verrig soos wat hulle moet nie, is dit een baie eenvoudig om te sê ek trek daai magte terug of jy kan daai magte wat gedelegeer is wysig en dan uiteindelik te sê weet jy wat ek gaan verdere magte aan jou delegeer
of sekere magte waarmee jy reeds besig is, gaan ons dan nou wysig en ons gaan dit terugtrek. Nou, baie belangrik, die registrasie van die inligtingsbeampte. Nou, die inligtingsreguleerder is besig met die samenstelling van een beleid. En in termen van hierdie beleid is hulle besig om die proces voor te skryf oor hoe entiteite en wat dan op skole insluit te werk moet gaan om inligtingsbeamptes dan uiteindelik by die inligtingreguleerder te registreer. So ja, buiten vir die feit dat die skool nou inligtingsbeampte aanwys, is daar nou 'n additionele plig op die skool as verantwoordelike party om te verseker dat hierdie persoon geregistreer word. Nou, ek het al die konsepbeleid onder oog gehad, wat nou al versprei is vir kommentaar, en is eintlik 'n baie eenvoudige proses. Dit is 'n vorm wat voltooi moet word, wat die inligting vereis van die verantwoordelike party, die inligtingsbeamptes, en dan nou ook die adjunk inligtingsbeamptes se inligting, wat eenvoudig by die inligtingsreguleerder ingedien sal word. Nou, as daardie konsepbeleid deurgevoer word, soos dit tans sal uitsien, dan het skole dan nou uiteindelik tyd tot en met die 31ste maart om seker te maak dat die inligtingsbeamptes en die skool as verantwoordelike party by die inligtingsreguleerder geregistreer word. Maar FETSA sal vir julle op hoogte hou en hou asseblief julle nuusbriewe dop. Sodra ons duidelikheid het en die finale voorskrifte en datums daaroor het, dan kommunikeer ons graag aan julle om net daardie inligting weer te gee, om seker te maak dat julle binne die bepalings bly en seker te maak dat die regte persone binne die regte tyd dan nou aangestel word. Nou, kom ons deel net gou-gou 'n bietjie 'n paar gedagtes oor die aanstel van die adjunk inligtingsbeampte. Nou, as ons gaan kyk na wat die wet sê, is die wet baie duidelik en die wet maak dit baie duidelik dat dit word van die mees senior lid van die organisasie verwag om hierdie take te vertolk. So, jy weet, dit sê dan daarom nou eintlik vir ons, weet jy, hierdie is 'n belangrike verantwoordelikheid en 'n belangrike taak en belangrike pligte wat hierdie Poppie Wet en die Paaie Wet voorgeskryf word. Maar die vraag is nou, of is dit wel gepas om die mees senior lid van jou organisasie te bemoei met hierdie spesifieke voorskrifte? Soos ek nou reeds gesê het, is ons skoolhoofde se lesenaars glo ek reeds oorlaai met take wat hulle moet doen. En ons wil tog hê ons skoolhoof moet fokus op kernbesigheid van die skool, dit die akademie van die skool. So daarom glo ek is dit belangrik dat die skoolhoofde van ons skole iemand sal identifiseer wat meer geskik is en meer tyd op hande het om hierdie taak te vertolk. So Dis dalk nodig om so 'n bietjie te kyk na jou skool se adjunkhoof of dalk 'n ou in 'n senior posisie, 'n ou in 'n HOD pos, wat lekker gemaklik sal wees met Poppie en die implementering van die vereistes en die maatreëls daarvan. Nou moet ek ook net onthou en ek lig ook net uit, dis belangrik dat daai persoon dan nou ook darm die nodige kennis sal hê van wat die Poppie Wet vereis. So indien 'n persoon geïdentifiseer is en jy as skoolhoof weet daai persoon het nog nie die nodige kennis in die agtergrond nie, dat 'n mens sal kyk na opleiding vir daardie persoon. En in die verband kan ek dalk nou net weer noem, Paul het nou gesê ons gaan hierdie reeks webinars beskikbaar stel, dat daai persoon regtig moeite sal doen om al hierdie die volle reeks Poppie webinare weer sal te kyk of uiteindelik dan ook te registreer vir ons FETSA's Poppie e-leerkursus wat ons ook beskikbaar gestel het. So daai is net baie belangrik. Sodra daai persoon geïdentifiseer is, dat as hy of sy hulle kennis regtig oor die Poppie Wet behoorlik sal opskerp. Ek kan dalk ook net noem, dit is die persoon wat versoeke gaan ontvang van jou data subjekte. Nou, die Poppie Wet praat van data subjekte. Dis jou ouer komponent of jou leerders, dis die persone met wie se inligting jy werk. Nou, een van daai take van die inligtingsbeampte is om versoeke van daai persone te hanteer om inligting aan te pas of reg te stel of versoek om toegang tot inligting. So mense kan dit sommer dadelik hoor, dis nie iets waarmee jy jou skoolhoof wil bemoei nie. So daarom beveel ek aan dat 'n ou se bietjie sal kyk na 'n ander senior personeel binne die skool om hierdie taak dan uiteindelik te verrig. Nou, wie om te oorweeg, ek het eintlik nou lekker reeds daarop uitgebrei. Ek dink ek kan dalk net op hierdie punt ook verder
aanvoer uit en uitbrei om te sê dat een school is nie net beperkt tot een adjunct inligtingsbeampte nie. As jy een groot school het en jy weet jy het groot hoeveelhede inligting wat geproseseer word binnen jou school, kan jy meerdere persone aanwys om hierdie taak en hierdie vereistes van die vereistes wat Poppy dan nou opgeleer word, om dit uiteindelik uit te voer en deur te voer. So ja, dit is eintlik, dus soos ek reeds gesê, dis baie maklik om aan te stel, maar die belangrike is om seker te maak dat jy die regte persoon dan nou uiteindelik aanstel. En dan nou die laaste vraag, en ek het al so 'n bietjie vraag van Vetsaslede gekry, waar die skole wil weet, maar mag ek uitkontrakteer? Nou, ja, ek kan vir jou sê, dit is nie teenstrijdig met die wet nie, een skool mag hierdie funksie en hierdie pligte uitkontrakteer. Maar ek dink, daar is net 'n paar belangrike goedjies waarna ons moet kyk, wanneer ons oorweeg of ons wil uitkontrakteer of nie. En ek kan ook sommer net dadelijk wegspring om te sê, die persone wat binnen jou skool werk met die inligting, is die ouens wat precies weet hoe die inligting bestuur en die inligting beheer binnen jou skool werk. So die ouens is uiteindelik in die beste posisie om seker te maak dat die maatreëls wat geïmplementeer word die korrekte maatreëls is. En dan die tweede punt, alhoewel een ou uitkontrakteer, bly dit nog steeds die skool se eie verantwoordelikheid om seker te maak dat die maatreëls geïmplementeer word. 'N buitekontrakteer kan jou dalk help om so 'n bietjie planne uit te lê, maar uiteindelik bly dit die skool se eie verantwoordelikheid om seker te maak dat daai planne geïmplementeer word. En dan derdens kan ek sommer net sê, as jy lid is van FETSAS, het jy eintlik reeds 'n kontrakteer. So ons het reeds al die nodige dokumente ontwikkel en ons is regtig daarop so deur die druk van 'n knoppie op jou selfoon of op jou telefoon het jy reeds direkte kontak met iemand wat regtig die kenners is op die gebied van Poppy en is ons tot julle beskikking. So maak asseblief gebruik van FETSAS alvorens julle oorweeg om hierdie belangrike funksie dan nou uiteindelik uit te kontrakteer. Nou ja, kom ons kyk net gou-gou na ons inligtingsbestuursmodel. Ek het hierdie skyfie ook al reeds in 'n vorige aanbieding gedeel, maar ek deel dit graag weer, want dit is toch belangrik dat ons net oorhoof sien as inligtingsbeamtes binnen ons skole, hoe lyk ons inligtingsbestuursmodel? Nou, ons het ons inligtingsbeamte aan die hoof van ons Poppy voertuig. Ons het ons adjunk inligtingsbeamtes wat dan tweedens naast die skoolhoof of die inligtingsbeamte baie belangrike rol gaan speel. Ons skoolbeheerliggaam proseseer ook inligting en dan uiteindelik die pilare waarop ons hele inligtingsbestuursmodel gebou is ons opvoeders, ons nie opvoeders en ons ondersteuning. Nou, ek het reeds in 'n vorige sessie uitgelig dat daardie onderste komponent is waar die grootste hoeveelheid inligting geproseseer word. En daarom is dit belangrik en dit is dan ook een van die verantwoordelikhede van ons inligtingsbeampte om seker te maak dat almal wat binnen hierdie bestuursmodel funksioneer, seker maak dat hulle op hoogte is van wat is die vereistes van die Poppy wet wanneer inligting geproseseer word. So dis hoekom ons juist die personeelsessie aangebied het om seker te maak dat alle personeel wat binnen skole met inligting werk, seker is en sekerlik weet wat word van hulle verwag in terme van die Poppy wet. Dan moet ons ook onthou wat buiten die skool geleë is, het ons dan nou natuurlik ons onderwysdepartement en ons het ons kontrakteurs. Nou, die prosesering en die persoonlike inligting van jou leerders en van jou ouers en van jou personeel bly nie altyd net binnen jou skool self nie. Soms gebeur dit dat ons moet uitkontrakteer. Ek maak gebruik DSS sommer as 'n voorbeeld. Partykeer gebeur dit dat ons gebruik maak van 'n derde party wat ook persoonlike inligting van die skool se data subjekte proseseer en dan is dit belangrik om seker te maak en daai is 'n plig ook van die inligtingsbeampte om seker te maak dat daar dan nou diensverskaffer ooreenkomste gesluit word met daardie kontrakteurs wat dan nou pertinent bepaal dat die derde party ook die regte en die korrekte maatreël sal instel om te verseker dat die persoonlike inligting beskerm word. Nou kan 'n ou dalk voel dit is 'n bietjie onredelik van die Poppy wet, maar die Poppy wet sê pertinent
dat die inligtingsbeamte van die school of die inligtingsbeamte van die entiteit dra ook een verantwoordelijkheid om te verzekeren dat wanneer derde partij of wanneer contracteurs gebruikt word, daar die ouens ook die nodige maatregels in plek het om die inligting te beschermen. So baie belangrik, en dit is, ek wil regtig skole aanmoedig om seker te maak dat wanneer hulle data en inligting uitkontrakteer, dat hulle sal seker maak dat daai ouens die sekuriteit gee en baie mooi verduideliking sal gee van welke tipe sekuriteitsmaatreëls hulle in plek het om te verseker dat die skool se inligting veilig is. Nou, ek kan dalk net noem, soos ons nou hierso besig is met die Poppy aanbieding, is FETSA se senior personeel besig, tans in 'n vergadering met die Nasionale Onderwysdepartement, en een van die punte wat ons op die agenda geplaas het, is ook die departementse verpligting om te voldoen aan die Poppy wet. So ons hoop om bietjie terugvoer te kry oor watse maatreëls hulle reeds in plek gestel het, om seker te maak dat hulle inligting wat hulle van skole prosesseer, uiteindelik te beveilig. Nou ja, kom ons kyk gou so 'n bietjie na wat is die pligte van die inligtingsbeampte soos voorgeskryf word deur die Poppy wet. Nou ek gaan sommer wegspring en sê dit is artikel 55 van die Poppy wet wat dit bepaal. Nou pertinent soos dit in die wet voorgeskryf word, moet ons inligtingsbeampte die nakoming van die Poppy wet aanmoedig. Nou op hierdie punt wil ek dan nou net sê is dit belangrik dat skole gaan kyk na hoe lyk die beleide? Is almal wat binne ons het nou gekyk na daai fondasie van ons inligtingbestuursmodel, weet ons onderste fondasie, ons personeel en ons komitees presies wat bepaal hierdie Poppy wet en wat is vervat in ons skool se Poppy beleid en weet ons hoe om daaraan dan nou uiteindelik te voldoen? Nou, ek het reeds nou daarna verwys dat die inligtingsbeampte se tweede plig is om spesifieke versoeke te hanteer, versoeke om toegang tot inligting en dan nou ook versoeke om inligting reg te stel. Soos gou-gou so 'n bietjie kyk na die derde punt, om nou saam met die inligtingsreguleerder te werk. Nou Karita gaan nou vir ons 'n bietjie uitbrei oor wat is die inligtingsreguleerder se rol en wat doen die inligtingsreguleerder. Maar ek dink wat ek dalk net op hierdie punt wil sê, daar's 'n interessante uitsondering in die Poppy wet wat sê daar's daarin in die geval van prosesering van sommige inligting moet 'n persoon vooraf die toestemming van die inligtingsreguleerder kry. Nou interessant genoeg as ons kyk na die prosesering van inligting van kinders wat 'n skool dalk buite die grense van Suid-Afrika aan 'n derde party wil gee om te prosesseer en daai derde party kan nie voldoen aan die bepalinge van die Poppy wet nie, mag daai inligting slegs versprei word as die toestemming van die inligtingreguleerder vooraf bekom is. So dra net so 'n bietjie kennis interessantheidshalwe van daai voorskrif, maar in daardie opsig moet die inligtingsbeampte nou saam die inligtingsreguleerder werk. Dan nou natuurlik om nakoming te verseker. Ek het nou reeds verwys na die 8 voorwaardes waaraan voldoen moet word en dan is dit nou belangrik ek gaan in die volgende skyfie so 'n bietjie kyk na waar spring ons weg en waar begin ons om nakoming te verseker binne die skool. Maar ek dink dit is belangrik dat dat as ons as die inligtingsbeampte hierdie taak wil nakom, dat hy regtig dit so bewerkstellig dat hy regtig die inkoop kry van almal binne die skool en almal toegewy kry om seker te maak dat hulle aan die bepalinge van die Poppy wet sal voldoen. En dan is daar ander pligte wat ook voorgeskryf word. Ek gaan daai pligte ook in die volgende skryf. Soos ons bietjie kyk na nou net ons laaste puntjie wat ek hierso uitgelig het. Dit is dan nou 'n pop weer 'n bepaling in term van die paaiwet. In die geval en die verslagte aan die inligtingsreguleerder in die geval waar hulle dan 'n versoeke gekry het om toegang tot inligting in terme van die skool se paaie handleiding. Nou hierso moet ek dalk net gou vir 'n oomblik stop en vra, het jou skool alreeds 'n paaie handleiding? Nou jou paaie handleiding gaan voorskryf hoe persone te werk moet gaan as hulle aansoek om toegang tot inligting wil bring.
as daai skool in jou skool nog nie so baie handleiding het nie, gaan besoek gerus die FETSAS webblad waar ons reeds so 'n konsep handleiding opgestel het wat jy vir jou skool kan aanpas om te spreek tot jou skool se spesifieke behoeftes. Nou ja, kom ons kyk net gou-gou. As ons nou kyk, daai 5 punte, dit lyk nie te erg nie. Dit klink vir my en dit lyk vir my of ons regtig kan voldoen aan die bepalings soos artikel 55 van die Poppiewet vir ons voorskryf. Maar kom ons net gou-gou so bietjie uitbrei. Daar's 'n paar verantwoordelikhede wat nou in die lig daarvan pertinent uitgelig moet word. Nou, eerstens baie belangrik, die inligtingsbeampte moet seker maak dat ons nou strategie gaan ontwikkel om uiteindelik te verseker dat ons aan die Poppiewet se 8 voorwaardes voldoen. Die tweede punt is die persoon wat die advies en die raad moet gee om seker te maak dat ons die privaatheid en die beskerming van die inligting binne die skool verseker. Nou moet ek dalk ook net op hierdie punt noem. Dit is waar FETSAS dan ook graag 'n rol wil speel. As jy as inligtingsbeampte of adjunk inligtingsbeampte nie altyd seker is oor iets nie en jy wil graag die korrekte advies en raad gee aan die personeel en persone binne jou skool, kontak asseblief vir FETSAS om seker te maak dat dit uiteindelik aan voldoen word. Ontwikkel en gee Poppiea opleiding as ook behoorlike kommunikasie. Ek het nou reeds gesê hoe belangrik is dit dat almal wat binne jou inligtingsmodel, bestuursmodel werk, moet presies weet wat word van hulle verwag. So dit word dan nou ook eintlik daai taak wat die inligtingsbeampte opgelê om seker te maak dat almal die nodige opleiding ontvang en dat dit duidelik aan almal gekommunikeer word binne die skool. Monitor en meet privaatheidsnakoming en toepassing. Nou weet ons sê en nou gaan dit mos maar partykeer so. Partykeer spring ons met 'n vreeslike spoed weg en alles lyk wonderlik en goed aan die begin, maar dan doof dit so 'n bietjie uit soos die tyd gaan. En ek dink is baie belangrik dat die inligtingsbeampte ook sal besef ons moet deurgaans voldoening hê aan die Poppiewet. So ons moet regtig deurgaans monitor en kyk dat wanneer ons 'n bietjie spoed verloor, wat is dit wat ons moet regkry en in plek sal om seker te maak dat ons deurgaans en ja, dat ons dit volhou om seker te maak dat ons die bepalings van die Poppiewet nakom. Reageer op privaatheidsvoorvalle in die geval wat daar dalk die Engelsman praat van 'n information breach. As daar so 'n inligtingsbreuk binne jou skool is, dan is daar 'n verpligting op die inligtingsbeampte om daardie persone te kontak en hulle in te lig en in kennis te stel dat daar was 'n ingebreuk op die skool se stelsel en dat dalk die moontlikheid daar is dat hulle persoonlike inligting kon uitgelek het. Verslagdoening aan die beheerliggaam. Die beheerliggaam is ons entiteit wat die begroting doen, wat beplan om te seker te maak dat dat infrastruktuur aangepas word of dat ons sekere antivirusprogramme en aanskaf. So dis belangrik dat al gereelde verslag gedoen sal word aan die skool se beheerliggaam. Die uitvoering van risikobepalings en die hou van data-inventarisse. Ek het reeds gesê ons wil seker maak dat ons deurgaans voldoen aan die Poppiewet. En is daai dan nou ook 'n baie belangrike punt. Die ontwikkeling en implementering van privaatheidsbeleide. Ek het al reeds baie daaroor gesê. En dan laastens die administrasie van privaatheidspersoneel en begrotings. So dit val alles onder die inligtingsbeampte se verantwoordelikhede. As 'n ou bietjie gaan uitbrei op daai take soos vereis word deur artikel 55. Nou kom ons kyk net gou-gou. As jy in jou skool nou al hierdie inligting het en jy moet nou terugkeer môre en jy moet nou voorstel, hoe gaan ons skool te werk gaan om seker te maak dat ons uiteindelik voldoen aan die Poppiewet? Is hierdie nou 'n baie belangrike skuifie en is dit regtig die moeite werd om nou hierdie stappe so bietjie neer te skryf? Nou my aanbeveling sal wees om weg te spring en stel 'n Poppie komitee aan. Nou ek het daarso aangedui wie ek sou aanbeveel op hierdie komitee moet dien. Ek sou regtig sê moet jy weet kan meerdere persone aanwys, maar hierdie blokkie se mense moet verseker daar wees. En dit is jou inligtingsbeampte en jou adjunk inligtingsbeampte. As jy
rechtsadviseur dalk op, of ek maak seker dat die ou op jou komitee dien, of keer, gaan kyk so 'n bietjie na jou ouer komponent, is daar nie 'n persoon of 'n ou met 'n regsagtergrond wat jy so kan nader trek, wat kennis het van Poppy, om op hierdie komitee te dien. Dan nou jou sekuriteits- en jou tegnologie kenner, want onthou, hierdie komitee gaan nou kyk, hoe kan ons voldoen aan die Poppy wet, so ons het regtig hierdie ouens, bietjie die kundigheid nodig, wat vir ons kan aanbevelings maak, en kan help om te sê, wat se maatreëls moet ons in plek kry, om seker te maak, dat ons die nodige veiligheidsmaatreëls in plek stel. En dan het ek sommer daar laastens gesê, besigheidsprosesontleder. Nou, as ek sê besigheidsprosesontleder, dan bedoel ek iemand wat regtig lekker vertroud is met hoe ons inligting prosesseer en hoe lyk ons inligtingsbestuursmodel binne die skool. So dit is hoe ons komitee sal lyk. Dan is dit die tweede stap, wat hierdie komitee se eerste taak dan nou uiteindelik sal wees, is om 'n behoorlike risikobepaling te gaan doen binne die skool. Nou in hierdie verband het FESA se inligtingsekuriteit kontrolelys opgestel en ontwikkel. En in terme van hierdie kontrolelys kan jy nou regtig mooi gaan identifiseer waar is die leemtes en daar het ons ook spesifieke voorstelle oor hoe spreek jy daardie leemtes aan. Nou ons sekuriteitskontrolelys fokus hoofsaaklik op daardie vier areas. Fisiese sekuriteit, met ander woorde, hoe lyk jou geboue? Het jy daar konsultasie areas waar jy persone sien? Ou wil nou nie meer hê jy moet regtig ouers en persone hê wat binne in die kantore rond beweeg nie. So daai is goedjies waarna 'n ou gaan kyk. Digitale sekuriteit, hier moet ek daar ook net vir 'n oomblik verwys na FETSA se sentrum vir tegnologie. As jy as komitee geïdentifiseer het, maar ons het nie die nodige programme of hulle praat van firewalls en antivirusprogramme nie, gesels met die FESA sentrum vir tegnologie wat daarso vir julle die advies kan gee ook wat om daar en wat se produkte is daar beskikbaar wat gebruik kan word en dan kry ons nou ons operasionele en ons administratiewe sekuriteit. Nou as ons praat van jou operasionele sekuriteit, weet jou personeel wat word van hulle verwag en jou administratiewe sekuriteit met ander woorde, hoe lyk ons beplanning, hoe lyk ons dokumente en is ons leiers binne ons skool lekker vertroud met as ons reeds klaar die risikobepaling gedoen het, dan gaan ons so 'n bietjie oplossings ontwikkel om hierdie risiko's aan te spreek en dit raak nou lekker naby aan begrotingstyd, so as daar leemtes is, is dit nou die tyd om aanbevelings te maak om jou begroting uiteindelik aan te pas. En dan die laaste stap is dit, ons gaan nou begin implementeer en ons gaan seker maak dat ons volgehoue voldoening uiteindelik verseker. So dit is die stappe waarna ons moet kyk. So maak seker dat jy sommer hier wegspring. Dis nou al klaar 'n goeie wegspringpunt om seker te maak dat jy voldoen aan Poppy. Nou ja, as jy gordyne net kan oopmaak, daar suig. Nou moet ek dan ook net gewys, FETSA het spesiale praktiese gids opgestel ten einde skole by te staan om te voldoen aan die Poppy wet. Nou in daardie gids is daar 'n paar voorstelle. Ek wil graag die uitlig wat ek nog nie aangeraak het nie. Okay, skies ek het reeds verwys dat die aanstellings van die inligtings lik ons so bietjie meer rondom ons Poppy wet voldoeningsbeleide. Nou ons het reeds die konsepbeleide opgestel en is daardie beleide dan ook op die FESA se webblad beskikbaar. So maak seker dat jy daai papierwerk ook in orde kry. Dit is ook iets wat binne jou komitee kan begin wat jou uiteindelik na jou beheerliggaam toe kan verwys om seker te maak dat die skool se Poppy beleid uiteindelik goedgekeur word. Ons gee so 'n bietjie advies oor die invordering, die storing, beveiliging van persoonlike inligting. Ek het in die vorige sessies het ek lekker daaroor uitgebrei en spesifiek verwys na toestemming wat ons moet kry ensovoorts, maar gaan kyk so 'n bietjie daarna. Ons praat spesifiek van die feit dat ons nou 'n bietjie moet gaan ons dienskontrakte hersien. Ek het reeds gesê ons personeel werk hoofsaaklik met die prosesering van persoonlike inligting. So al jou beheerliggaam personeel, stel FETSA voor en het ons dan ook so 'n wysiging in die dienskontrak reeds aangebring in terme waarvan ons spesiale klousule ingebou het
wat jou personeel het nou contractueel daartoe verbind word, om seker te maak dat hulle ook die onderneming gee dat hulle persoonlike inligting sal beskerm. Ek het reeds nou verwys na derde partye en hulle pligte. Ons brei so 'n bietjie in ons gids daaroor uit en dan uiteindelik sê hierdie gids nou ook baie mooi, waar is het wat julle moet gaan om so 'n bietjie te sien wat se opleiding het FETSAS nog beskikbaar om uiteindelik die FETSAS poppie opleiding te kan kry en geniet. Nou ja, net ook gaan die vraag om net vir julle so 'n bietjie gerus te stel om te keer dat jy as inligtingsbeampte dalk nou 'n bietjie slapelose nagte het. Is die vraag of kan die inligtingsbeampte aanspreeklik gehou word as daar dalk nou iets verkeerd gaan of die bepaling van die poppie wet word nou nie aan voldoen nie. Nou moet ek net sê al wat ek kon kry in die paaie en die poppie wet wat spesifiek praat van die aanspreeklikheid waar daar strafregtelik teen 'n inligtingsbeampte opgetree kan word, is dit die paaie wet waar die inligtingsbeampte versuim om 'n paaie handleiding te skep. So gaan maak asseblief seker dat daai paaie handleiding reg is. Nou moet ek ook sê ek het nog nooit gehoor van 'n inligtingsbeampte wat strafregtelik vervolg is daarvoor nie. Ag maar kom ons vat nie kans en nie, maak seker die paaie handleiding is dan nou uiteindelik in plek. En dan het ek sommer net oorhoofs uitgelig. Carita gaan vir ons nou so 'n bietjie meer uit man rol, maar daar sommer net 'n paar interessante feite oor wanneer 'n individu strafregtelik vervolg kan word vir spesifieke oortredings in terme van die poppie wet. So ja, en voor ek oorgee vir Carita, hierso sommer net vir julle 'n idee oor hoe lyk ons poppie toerustingspakket. So gaan maak asseblief 'n draai op die webblad om seker te maak dat julle asseblief gebruik maak van al hierdie dokumente. En Paul het reeds die kontakbesonderhede gegee van al ons PB's. So ja, asseblief maak gebruik van die FETSAS dokumente. Nou ja, Carita, as jy jou skerm kan deel vir ons, dan gaan ek nou sommer na jou te oorgee. Dan kan ek daarom net vir julle sê, julle is in bekwame hande. Carita het nou haar meestersgraad voltooi spesifiek oor die poppie wet. So sy gaan nou net vir ons 'n bietjie meer vertel oor hierdie polisman wat ook 'n groot rol. Dankie Johanay. So soos Johanay reeds gesê het, gaan ek net kortliks 'n oorsig gee oor die die information regulator, of soos ons dan nou in Afrikaans sê, die inligtingsreguleerder se rol. So die huidige inligtingsreguleerder is in 2016 aangestel. Daar is deur president Zuma aangestel. En sedert sodat ons nou teen volgende jaar heeltemal kan voldoen teen Poppie, met Poppie se vereistes. En die primêre funksie in die netedop, soos Johanay gesê, kom word en as dit nie nog gekom word nie, om nakoming af te dwing. So ek gaan gou kort gesels oor die magte van die inligtingsreguleerder. Eerstens moet maar wat moet voldoen daaraan, soos ek reeds gesê het, monitor en afdwing van die wet en die vereistes. En dan konsultasie met partye wat belang het in Poppie. 'N Groot deel van hulle magte is om klagtes te ontvang van nie nakoming van Poppie, en dan moet die inligtingsreguleerder ook navorsing doen en verslag lewer aan die parlement. Laastens moet die inligtingsreguleerder ook riglyne publiseer oor gedragskodes, en soos Johanay genoem het, as inligting oor grense gaan, is die inligtingsreguleerder ook betrokke, want ander lande het ook hulle eie privaatheidswetgewing wat ook standaarde daarstel as inligting oor persoonlike inligting oor grense gaan. En Johanay ook genoem het wat die inligtingsreguleerder ook moet issue, en van hierdie is al reeds op hulle webtuiste gepubliseer, en soos ek genoem het, een van daardie is dan nou die beleid
wat gaan oor die registratie van information officers. So, gaan kyk gerust op die inlichtingsreguleerderse webtuiste. Daar sal een heel rig publiseer. Soos bijvoorbeeld, en jy sal hierdie ook op Vestas webtuiste kry, riglyne oor die prosesering van persoonlike inligting tydens die huidige pandemie. Versien ook dat die inligtingsreguleerder komitees moet stig. So, aan die een kant is die optie daar, as die inligtingsreguleerder voel, hulp is nodig met die uitvoer van hulle pligte, kan komitees gestig word. En dan aan die ander kant is daar een verpligte komitee wat gestig word, die Enforcement Committee of die Nakomingskomitee in gevolge artikel 50 van OPIA. En ek sal bietjie meer hier oor praat later oor die Nakomingskomitee, maar die komitee, soos julle sal sien, met ervare en bekwame mense op, so dis nie die enige persoon wat op die komitee kan dien nie, met ervaring of advocaat of procureer met 10 jaar ervaring in op die komitee. En ek het geleder publiseer ook, of het ook die optie om gedragskodes te publiseer, in Engels is dit a code of conduct, wat ook uiteensit hoe jy voldoen aan Poppie, hoe dit nagekom word vir alles daar besondere kenmerke is, of van hierdie specifieke sektor wat uniek is. So by hoofstuk 7 van Popia, het gee redelijk baie inligting oor die gedragskodes wat die inligtingsreguleerder kan publiseer, en artikel 60 sê dat die inligtingsreguleerder dit so nou en dan kan doen, en dan op een specifieke klas, nywerhede of beroep kan publiseer. So, die publikasie van hierdie gedragskodes kan gebeur uit die inligtingsreguleerderse initiatief self, of een spesifieke groep of een belanghebbendes of een verteenwoordiging van belanghebbendes kan die inligtingsreguleerder nader om te vra, kom ons publiseer een gedragskode. So, die procedures word voorsien al in die regulasies, een spesifieke vorm wat ingevul moet word. Nou kom ons by die gedeelte van die politieman van die inligtingsreguleerder, die aan klagte is van nie nakoming van Poppie, en as jy een bietjie meer wil gaan lees daar oor, dit is nou die hoofstuk wat hierdie aan gebeur. So, jy nou sien op die opkoming wat ons gemaak het, is daar basies 7 dinge wat as een klagte ingedien word by die inligtingsreguleerder. So, enige persoon kan een klagte indien. Dit hoef nie die iemand by die skool te wees nie, of jy hoef nie noodwendig een directe belang te hê nie, en ingedien word, en dit moet op een voorgeskrewe vorm gedien word. Dit vorm 5 wat aangeheg is aan die regulasies, en jy kan dit ook op ons webtuig te kry. Eerst as die inligtingsreguleerder sien, maar die kan geneem word hier, hier is geen probleem nie. Die inligtingsreguleerder probeer vir conciliatie, so dan kan die inligtingsreguleerder vergadering reël met allemaal en kyk of kan ons met die ooreenkomst uitkom, en dan een conciliatiesertifikaat word dan aan die partye gegee, om te sê dit was suksesvol of onsuksesvol, en as dit nie suksesvol was nie, moet dan aangaan die inligtingsreguleerder dan na stap 5 toe, of nie, maar na een volledige onderzoek toe. Nog opie is, ons wat baie is, is conciliatie. As die inligtingsreguleerder sien, hierdie gedrag, wat nou die oorsoek was van die klagte, gaan nie weer herhaal word nie, kan die ooreenkomst ook aangegaan word. Reguleerder in terme van Poppie, ook die reg om 'n vooronderzoek te doen, hy moet heel tyd op hoogte gehou word van die situasie, en die inligtingsreguleerder samel dan net bykie inligting in oor die klagte. Na die vooronderzoek is dan een volledige onderzoek wat inligtingsreguleerder doen, en hier die inligtingsreguleerder redelijk wye magte om te vra vir bewyse, hulle mag 'n perseel binnegaan, hulle mag lasbriewe uitreik om te sê, kom asseblief, kom, verskyn voor die inligtingsreguleerder, ons wil mondelinge bewyse van jou af verkry, en
ons sê ook die inligtingsreguleerder moet gee waarvan gekla word en die verantwoordelike party wat nou aangekla word moet op hoogte gehou word van hierdie ondersoek. Dan het die inligtingsreguleerder ook die mag om om verwys na die afdelingskomitee of die enforcement committee wat ek voorheen oor gepraat het. En dan kan die inligtingsreguleerder in daai verwysing redelik vir daai komitee riglyne gee en voorskryf oor die prosedure van hoe lank hierdie nou moet vat, hoe dringend is hierdie, wie moet voor julle kom verskyn om inligting te gee en hoe dit afgehandel moet word. En dan laastens as die inligtingsreguleerder sien hierdie klagte het moet liewer deur 'n ander regulerende liggaam hanteer word, byvoorbeeld dat die inligtingsreguleerder loop nie direksie het nie. Dit dan verwys na 'n ander liggaam ook. Tot ook opsie dat die inligtingsreguleerder assessering kan doen. Dis meer nie as mens kla nie, maar jy moet kyk doen hierdie baie aan die assessering. En dan hierdie verslag vir die inligtingsreguleerder uitgegee na assessering gedoen is, dieselfde mag as 'n nakomingskennisgewing in gevolge artikel 95. En daai kennisgewing het instruksies vir die verantwoordelike party wat byvoorbeeld sê, ons het 'n assessering gedoen, hierdie is ons gevolgtrekking. Julle moet asseblief binne die volgende 3 maande hierdie doen of ophou om dit te doen. Ek wil net sluit en dan gou 'n bietjie gesels oor die siviele regstremerie ook vir partye die reg om 'n hof te nader as skade gelei is. Of hulle kan die inligtingsreguleerder om die hof te nader as eis maar pie en jy sal sien dis in artikel 99 gee vir die verantwoordelike party redelik 'n hele paar verweere. So in my opinie sal dit redelik moeilik wees om skadevergoeding te kry vir 'n breach of afkoping. Dan Jana het dan geraak die geleerde en die inligtingsbeampte somme werking die geleerde is regtig nie hier om te straf en heeltyd 'n oogie te hou op die skool en die inligtingsbeampte wat daar is nie. Dis werklik 'n verhouding van samewerking om regtig seker te maak Poppy voldoen aan sy doel which is om regtig in hierdie digitale tye van ons 'n balans te kry tussen ons persoonlike inligting wat versprei word en ons reg dat dit beskerm moet word. Dan laastens, ek is uit tyd uit is ook wat die inligtingsreguleerder kan uitreik. So het oortredings en dan die boete of die tronkstraf wat aanhou voorsien word in Poppy hier uiteengesit en mense sal sien dis werklik vir ernstige oortredings wat mens nou 'n boete kan betaal of tronkstraf kan kry. En as ek hierdie tabel kan opsom in 'n sin, sal dit basies wees enige persoon wat die inligtingsreguleerder se ondersoek belemmer. Of nie voldoen aan die inligtingsreguleerder se demands nie. Sou ek sê is vatbaar vir 'n boete, maar dit kan al gee kortliks. Dis en dit is my laaste skyfie. Is daar ook administratiewe wat die inligtingsreguleerder kan uitreik? So as jy verantwoordelike party 'n misdrijf gepleeg het in gevolge Poppy en dit is dan nou hierdie misdrywe hier genoem is van hulle, kan die inligtingsreguleerder 'n oortredingskennisgewing uitreik. En dan hierdie kennisgewing bevat besonderhede van die oortreding en dan ook die bedrag van hierdie administratiewe boete. Poppy in artikel 109 sê dat hierdie boete nie 10 miljoen rand mag oorskry nie. En dan die verantwoordelike party het gewoonlik so 30 dae om te voldoen of die boete moet verhaal word. Maar as mens nou 'n administratiewe boete kry of 'n oortredingskennisgewing, is daar ook redelik baie opsies. Mens kan die boete betaal, mens kan deel vir 'n afbetaling, of mens kan verkies om in 'n hof aangehoor te word. En dit is baie kortliks die rol van die inligtingsreguleerder. Baie dankie. Ek sien 'n bietjie aan Jonai.
Baie dankie, Carita. Ek vraag maar verskoning van allemaal, ons het een bietjie van een klankprobleem daar so gehad, wat deurgewerk het. Ek is nie heeltemal seker dat dit so, as far as one of those intermittent problems, and those are always the ones that are difficult to handle. Ek het nie geen vraag gesien wat ingekom het. Ek wil maar net een vraag vraag. Hierdie boetes, let me say it in English. I've had a very turbulent day, so let me concentrate in one language. These fines that you see Google getting fined so much, you see all these discovery people getting fined so much, sorry to drop names. Now, what daar die geld betaal? That's my biggest question, Carita, and I know you've done all the studies, so I'm asking you directly. Betaal hierdie maatskappye daar die groot som geld wat ons so sien in die koerante? Sê geleder was, so ek redelijk opgevolg het op die betaling, maar ek weet het word in een specifieke rekening inbetaal. So dit gaan nie sommer net na enige persoon doen nie, as het nou een boete is en die skadevergoeding nie. Maar ek hoop so. Ek het nou nog nooit enige van hierdie geld gekry nie, so ek sommer nie weet nie. Paul, as ek gauw kan inkom, ek dink, kyk, as jy sekere percentage skoolgeldverhoging aan jou ouers probeer verduidelik, probeer vir hulle 10 miljoen rand se boete verduidelik, ek dink jy gaan stoei. So ja, ek dink, kom ons kyk of ons vooraf voorsorg kan tref in plaas daarvan om na die tyd te moet verduidelik hoekom daar boetes betaal word. En ek dink dis belangrik ook, ek gaan nou ook gaan aan die laaste paar slides wat ons gaan deel, maar ek dink dis belangrik ook net om te onthou dat die inligting beskermproses is waar ons moet concentreer. Dis nie proses wat ons moet concentreer om die boete te vermy, ons moet maar concentreer op die inligting en van die beskerming van die inligting. En baie dankie Carita en Janay daarvoor. Net ter afsluiting, Janay het so bietjie ook gepraat oor die Centrum for Technology, dis ons e-talk magazine wat daar so is, en ek gaan die skakel dan deursit aan almal toe ook, daar's baie inligting in daardie nuut uitgegewe e-magazine, en laastens net so dat almal weet waar ons provinsiale bestuurders is, reg deur die land, as julle in contact met hulle kan kom, hulle sal dit waardeer, en daar sal julle al die inligting daar sal kry. Wat ek sal doen met die proses, omdat die klank nie so lekker goed was, ek sal ook die Engelse weergawe wat ons later vandag doen, saam met hierdie dan insit, sodat jy die inligting kan direct dan kry, as daar 'n paar van julle wat nog ook daar die klankprobleem gehad het. En dan laastens sal ek maar net baie dankie sê vir allemaal wat hier so saam was. Ek sal maar nou oorgee aan een van die twee dames om die finale woord te sê. Baie dankie dat julle ingeskakel het. Soos ek gesê het, hierdie gaan opgeneem word in 'n hele proses en dan kan ons dit saam sit, sodat al die ligting dan beskikbaar is van die inleiding tot by wat die onderwysers verantwoordelikhede is oor papaya en dan ook die inligtingsbestuur daarvandaan. Ek gaan nou oorgee en sien wat een van die ander dames dan kan inkom en miskien net vir ons 'n bietjie laaste woord kan gee in die proses. Baie dankie Janay, oor aan jou toe daar. Ja, baie dankie Paul en geniet die lente allemaal, al is het al nog nie so lekker warm by julle nie, maar baie sterkte met julle poppie project en hierdie uitdaging wat voorlê en asseblief onthou 12 maande gaan baie vinnig verby en druk asseblief op Vetsa se knoppie so julle enige vrae het in die verband. So van my kant af, baie dankie dat julle hier was vanmiddag, hoop om julle weer te sien, goed gaan by julle, bye bye. Bye bye.